Alright, hallo, ek hoop het gaan goed. Hier is die hersieningsoefening nummer 2. Ek gaan net deur die memorandum gaan, ek het klaar geskryf, so ek gaan dit nie fisies saam julle doen nie. So ek het klaar die memorandum geskryf, so ek gaan net deur hierdie hersieningsoefening gaan. Julle hersien sê hulle bereken wat R900 sal bydra as dit belê word vir 5 jaar teen 6,3% per anoniem enkelvoudige rente. So kom ons breek op. So 900 gaan ons beginbedrag wees. Ons beginbedrag wat P is. Dit is jou P. Daar is jou beginbedrag. Dan jare is die N, dis die tydperk. So N, dit is die tydperk. En dan die I, wat staan vir die rentekoers, wat 6,3% per jaar is. So ek het daar per jaar geskryf. Wat beteken 'n ander woord vir per jaar is per anoniem. Per anoniem, skies nie anoniem nie, jammer daaroor. So dit is per tydperk wat 'n jaar is. So dan gaan werk ons uit, dan kry ons 1183,50. Volgende sê, bereken die totale bedrag, so die totale bedrag wat ek die bank sal skuld na 3 jaar as ek R5,600 leen van die bank teen 8% enkelvoudige rente. So, ons begin met 'n lening van R5,600. R5,600 kom ons dan skryf het, so ons leen R5,600 vir 3 jaar vir 8% per jaar en is enkelvoudige rente. So ons gaan vervang in So op die ou einde gaan jy R6,944 terugbetaal. So die beginbedrag is hierdie R5,600. Die N wat altyd in jare moet wees is 3 en dan jou rentekoers is 8%. Perfek, dan C. Kom ons kyk gou vinnig C. C sê hulle vir ons Gebruik die formule, daar gee hulle vir ons die formule, om 'n enkelvoudige rente, so ons moet die enkelvoudige rente op R7,300 te bereken teen 30% per jaar vir 4 jaar, so ons moet die rente gaan bereken. So wat gaan ons heel eerst doen? Ons gaan kyk met wat begin ons, so jy belê R7,300, so daar is jou beginbedrag, so daar is jou peekie, daar is jou peekie wat jy meer begin. 4 wat die N is, wat die tydperk is, vervang hom ook daarin, daar is die 4kie, so ek het hom daarin vervang, of hierdie groen is bietjie droog, en dan 13 wat die rentekoers is, dis nie die rente wat jy kry, want die rentekoers, dis wat die bank vir jou gee, of wie ook al met wie jy die belegging aan het, so dit is die rentekoers wat die I is. Perfect, so dan werk ons die eindbedrag uit, wat die R11,096 is, maar hulle vra, wat is die rente wat jy gaan kry, en die formule vir rente is die beginbedrag, die eindbedrag minus die beginbedrag, so dan minus ek daai twee kies, dan sien ons die rente is R3,796. Dan die volgende een. Volgende sê, Jason koop 'n TV-stel, daar teken ek vir jou 'n mooi TV-stel vir R6,000. So hier wys ek vir jou, hierdie TV kos R6,000. Hy betaal 'n kontant deposito van R1,500. Nou sê hulle, en teken 'n huurkoop ooreenkoms om die balans in 'n gelyke maandelikse paement oor 3 jaar teen 9% enkelvoudige rente terug te betaal. Wat kom ons gaan kyk nou eers wat skuld hierdie mannetjie. So, die TV kos R6,000, hy betaal onmiddellik R1,500. So, as hy daar wegstap met daai TV, wat skuld hy nog die persoon? Of die winkel? Hy skuld die winkel nog net R4,500. Hoekom wat hy klaar R1,500 betaal? So, dit gaan jou beginbedrag wees. Jou beginbedrag van jou lening. Hoekom wat jy skuld nie meer R6,000 en jy skuld nou net R4,500? Moenie vergeet nie, jy het al R1,500
betaal. So dan sê hulle, dit is oor 3 jaar, so daar is jou 3 jaar wat jou N is, en hulle sê dit is 9% wat na jou I is. So dan gewerk ons uit, oef, ek het lyk my, ek het niks nie geskryf nie, so jou is 9% en jou jare is 3 jaar, en dan kry jy 5,715. Dit is nou die geld wat jy nog moet skuld, dit is die eindbedrag wat jy moet betaal. So, kom ons vraag een ander vraagje. Wat het jy betaal vir die TV? Dit is nou een interessante vraag. So, wat het al klaar betaal? Jy het al klaar 1,500 rand betaal. So, wat is die totale bedrag wat jy gaan betaal? Die 1,500 rand plus die 5,715. Ok, maar hulle vraag nou net vir jou, wat is die bedrag wat jy Jason skuld? Ok, nie Jason wat Jason skuld, nie Jason, ok, so dis wat Jason skuld, so, hy skuld net 5,715, dan vir hulle, bereken die maandelikse paiement, so, kom ons kyk wat die maandelikse paiement is, so ons weet, hy skuld 5,715, en ons moet het maandeliks uitwerk, so dis oor 3 jaar, so dan gaan ons die 3x12, so dan kry ons, hierdie 158,75 rand wat ons maandeliks gaan terugbetaal, so ons gaan die totale bedrag wat hy skuld, deel met die aantal maande, wat dan net 36 gaan wees. Daar is 36, maar ek wees net hoe ek sê, by 36 uitgekom, ek het net gesê, die 3 jaar maal die 12. En dit is dan die 158,75 per maand. Dan die volgende gee hulle daar vir ons een oulike tabelliekie, om uit te werk, so die heel eerste een, sê hulle, of gee hulle vir ons die begin, die kapitaal vir jaar 1, so ek het om lekker in bold geskryf, in een koukie pen, so, het is 500 rand, so dan vir die jaar 1, kry jy 18%, so dan werk jy 18% uit, van 500 rand, en dis 90, so wat is, hoe werk jy 18%, so wat gaan ons doen, ons gaan sê 500, maal 18%, onthou 18, maar laat ek julle mooi sien, 18%, so ons sit dit oor 100, en dis waar ek die 90 kry, dis waar van waarof hierdie 90 kom, so dis die eerste jaar se rente wat ek kry, dan kap jaar 2, wat se kapitaal het jy dan, dan plus ons die 590, so dan met jaar 2, as jaar 2 begin, hoeveel rand het jy, jy het 590, dan werk jy weer eens precies diezelfde, so jy sê 590 maal 18%, so, dis die volgende rentes, en dan doen jy dit vir 3 jaar, dan kry jy een eindbedrag van 821,52 rand, wat jou aan die einde van daar die 3 jaar gaan hê. Perfect, dan die volgende, daar is dan nog een tabelliekie, dit is precies diezelfde, so jaar 1 gee hulle vir ons, dat jy begin met 375 rand, jy kry 19,5% per jaar rente, so hoeveel rente is dit? Dit is 73,125, so dit is rente wat jy verdien vir daardie jaar. Kyk weer eens, wat begin jy met jaar 2, dan plus jy die kapitaal, plus die rente, en dit is die jaar 2 wat jy meer begin. Want jy het rente verdien die eerste jaar, en dan werk jy weer eens die rente uit vir jaar 2, en dit is dan die 87,38. Precies selfde, nou sê julle, wat is die rente wat jy verdien het? Hoe werk mens rente uit? Onthou julle wat ek daar by C gewys het, hoe om rente uit te werk? Dit is die eindbedrag, minus die beginbedrag. So kom ons kyk, wat is die eindbedrag? Eindbedrag is die 35,51 minus die oor die oorspronkelijke die beginbedrag minus die 375 en dis van waarof ons die 160,51 rand kry. Dis die saamgestelde rente wat jy gekry, dis fisies die rente. Dan die volgende is net saamgestelde rente, daar is die formule, ek het hom nou net een keer uitgeskryf, jy moet dit by elke liewe sommetjie uitskryf, maar ek was nou bykie lei, so jy kan nie lei wees nie, jy moet die formule by elke een skryf, so daar is saamgestelde rente, so jy moet net in vervang het, ek gaan hier die eerste eniekie saam mee doen, dat jy dit verstaan, so hulle sê breken saamgestelde rente op, byvoorbeeld A, sê hulle is 200 rand vir 10
10% rentekoers wat jy gaan kry per jaar vir 3 jaar so, die begin is R200, 10% en 3 jaar so vervang jy in, dan kry jy 266,20. Perfect, dan werk jy net die res uit tot daarby D. Dan die volgende vraag vir ons, watter van die volgende belegging is die beste? Wat sien sal jy volg, wat sien sal jy benader? Dan gee hulle vir jou twee opties, hulle gee vir jou een enkelvoudige, kyk jy, by wat sien een kry jy meer? So kom ons kyk by die heel eerste een, by enkelvoudige rente, gee hulle vir ons R800, en hulle sê dit 6% vir 6 jaar. Gaan werk jy uit, dan sal jy sien, jy kry 1088, dan die volgende, sê hulle saamgestelde rente, ook R800, 12%, en het is vir 3 jaar. Lyk my, ek het nie daarin ingeskryf nie, so wat was die antwoord? Die antwoord is 1023,94. So kom ons kyk, wat sê een sou een beter belegging gewees het, wat sê een sou meer geld verdien het? Jy sou dit nie by die tweede een, hier so by die 1123,94. So, dat is wat ek sê, saamgestel is die beter optie. Volgende, gele vir jou daar die inrigtinge moet jy gaan uitwerk, wat sê is die beter een, en dan wat sien ons? Ons sien by die enkelvoudige is dit R1000 en saamgestelde is R1036. So, ons kan sien by die tweede een, by die saamgestelde rente is een beter optie. Hoekom? Want jy kry R36 meer uitwerk. Soms dan rente op elke van die volgende belegging, so daar is A, B, C en D, so by die eerste een, moes jy net gaan invervang het wat jy het. So hulle geef jou die P wat die beginwaarde is, hulle geef jou I wat die rentekoers is, wat die percentage is, en N wat die jare is. En dan gaan werk jy uit en dan kry jy die antwoord daar. Perfect. Dan die volgende begin ons met die vraagstel met die heel getalle en die getalle stelsels. So die heel eerste een vraag vir ons, wat is die decimale cijfer van 3 oor 5? Nou, baie van julle het hierdie vergeet hoe om hierdie te doen. So decimale cijfers wil ons gewoonlik een getallekie kry bo oor 'n 10, 'n 100, 'n 1000, 10,000, enzovoorts. Hoekom? Want dis dan baie makkelijk om die komma te skuif. Dis dan baie makkelijk om die komma te skuif. So die heel eerste een sien ons is 3 oor 5. Hoe gaan ons om by 'n 10, 'n 100, 'n 1000 of 10,000 enzovoorts kry? Ons gaan hierdie een maal met 2 en wat ons onder doen met ons ook bo doen. Dan sien ons in verhouding is hierdie precies dieselfde, so as dit 6 oor 10. Kan ons dan om geskryf as 'n decimale cijfer? Ja, omdat hy deel met 10, skuif die komma 1 plekkie links, en dan is dit jou antwoord, 0,6. Volgende vraagje vraag vir ons, skryf 36 as product van priemfaktore, het is lekker makkelijk, het is die leerkie somme, ruggraad somme, wat ook al jy dit wil noem, wat beteken dit, is hier die een, so jy kyk met die priemgetalle, jy begin met die kleinste priemgetal, wat 2 is, dan kyk jy of hy in die getal kan indeel, ja, 2 kan in 36, 18, kan 2 in 18 gaan, ja, 9 keer, kan 2 in 9 gaan, nee, wat is die volgende priemgetal, 3, kan 3 in 9 gaan, ja, 3 keer, kan 3 in 3, ja, perfect, so en daar is jou product van priemfaktore, so daar is 2 2's en 2 3's, dan die volgende vraag vir ons, tussen wat er twee op een volgende heel getalle is wortel 61. So wat het ek gedoen? Ek het gaan kyk, wat is een volkome vierkant tussen of langs die wortel 61. So ek het alles vir my gaan neerskryf, al die wortels, so ek kry wortel 1, wortel 61. So kom ons kyk wat onder wortel 61, die naaste een is wortel 49, wat een volkome vierkant is. En die naaste een wat groter is as wortel 61 is, wortel 64. So dan skryf jy as so as wortel 64, so dan sien ons dis tussen 7 en 8.
Perfect, dan die volgende vraag vir ons. Wat is die kleinste priemgetal? Die kleinste priemgetal is 2 en dit is ook die enigste ewe getal wat jy kry. As 'n priemgetal, dis die enigste ewe priemgetal wat jy kry is 2. Volgende een, ewe vraag, bepaal die KGV van 4, 8 en 12. 4, 8 en 12. So wat doen ons? Het is baie makkelijk, jy kon het eindelijk net uit je kop uitgewerk het, maar die veiligste manier is om die leerkiesom of visgraad of wat ook al jy het wil noem te gebruik om die product van die priemfaktore te kry. So jy gaan skryf elke in die 4, die 8 en die 12 en dan as jy klaar die priemfaktore het, dan gaan kyk jy wat is die groep betrokke. Ja, daar is het 2. So hier staan 2 tot die mag 2. Is daar een exponent wat groter is as die 2 kie daarboe? Ja, hier is 2 tot die mag 3 en daar is nog 2 tot die mag 2. So wat is die groter 1? 2 tot die mag 3, so. Kom, dan skryf om, ek gaan net die laatste skryf, so is 2 tot die mag 3, perfect. Dan, hy het gesê van elke priemgetal, is daar nog een priemgetal? Ja, daar is 3. Is daar nog een groter 3? Nee, so dan is dit maal 3. En wat kry ons? Ons kry dan 4 en 20. Perfect. Volgende een, F. Bietjie teen mekaar, ek hoop jy kan sien. Hulle sê, skryf die GGF van 12 en 18 neer. So, ek weet 12 en 18 is een baie klein getal, so dit gaan nie vir jou te moeilik wees nie, maar is baie veilig om jou leerkie somme te gaan doen, of ruggraad, wat ook al jy dit wil noem. So, ek het dit gedoen en toe gaan wys ek nou vir jou hoe ek dit onthou, is GGF. So daai GG is maatjies. So jy soek presies dieselfde maatjie by elke liewe een. Kom ons gaan stap vir stap deur. So hierdie een het 'n 2-tjie, het hierdie een 'n 2? Ja, hulle kan maatjies wees, so ons het al klaar die eerste een is 2. Kom ons kyk die volgende een. Hierdie een het 'n 2-tjie. Die 12 het 'n 2-tjie, die 18 nog 'n 2-tjie. Nee, so hierdie 2-tjie wat hier is, het nie 'n maatjie nie. So hy is nie deel van die GGF nie. Kom ons kyk die volgende een. Kom ons kyk by die 12, hy het 'n 3 is, het die 18 'n 3? Ja, hy het 'n 3 so. Daai 3-tjies kan maatjies wees, so dan is dit deel van die GGF. En dan die laaste een sien ons daar's 'n 3-tjie. Hy het wel nie 'n maatjie by die 12 nie, so dan is hy nie deel van die GGF nie. So wat is jou GGF? 2 maal 3 en dit is dan die 6. Volgende sê, dat skryf die volgende in wetenskapelike notasie. Hier gee hulle vir ons die getalletjie, wat 0,0000 ensovoort 319 is. Wat doen ons? Ons gaan die komma skuif. Nou, hoe werk wetenskapelike notasie? Wetenskapelike notasie sê vir ons, dat dit 'n getalletjie gaan wees, behalwe 0, so dit gaan 'n getalletjie wees, komma, wat ook al na die getalletjie of na die komma volg. So dit gaan 1 getalletjie wees, komma, wat ook al na die komma volg. Behalwe 0, daai tel nie as 'n getal wat voor die komma staan nie. So, kom ons gaan kyk. So, daar's 'n 0 voor die komma, so is dit in wetenskaplike notasie? Nee, so wat gaan ons doen? Ons gaan kyk tot waar kan ons die komma skuif tot daar net 1 getalletjie is. So kom ons kyk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, daar is 1 getalletjie, dan is dit 'n komma. So wat gaan dit wees? 3,19 maal 10 tot die mag. Nou kom ons kyk, wat se kant toe hierdie komma geskuif? Dit het regs geskuif, so dan is dit 'n minus. Ook 'n ding wat jy kan onthou, is dit is 'n baie klein getal, dit is 'n baie klein getal, dit is 0,0000, so dit gaan 'n minus exponent wees. As dit 'n groot getal wees, miljoene, miljarde, biljoene, wat ook al, gaan dit 'n positief wees. Maar omdat dit 'n klein getal is, gaan dit 'n minus 7 wees, want dit wys vir ons dat die kommetjie regs skuif. Dan die volgende een, kom ons kyk, is H. Hulle vra vir ons, wat sien is die groter een, 3 wortel 2 of 2 wortel 3? Dadelik kon jy sien, daai 3 keer en daai 1 intik, so wortel 2
Wortel 2 daarso. Wys daar vir ons wat is dit? Maar hierdie 3 en 2 wys vir ons wat is die grootste heelgetal? So dan gaan kyk jy 3 en 2 is heelgetal, 3 is groter as 2, so dan is dit dus die linkerkantste 1. Ook die ding is, ons gaan nooit weet of jy dit in jou saakrekenaar intik nie, maar wees beter as dit. Dan die volgende een is eksponente. Eksponente is net lekker mol, as die eksponente, as die onbekendes mol, dan plus die eksponente, as die deel, dan kyk ons wat is die groter 1, en dan kanseleer ons dit so uit. So ons sien is 2 termag 3 mal 2 termag 1, is dit die selfde grondgetalle? Ja, al 2 is 2, so nou kan ons die eksponente plus, so dan is die 2 termag 4. Kom ons kyk B, die 3 kie gaan ingemaal word, so dit gaan 2 termag 3 wees, moet nie vergeet nie, hier is een eksponent hier by die 2, so die 3 kie gaan ingemaal word by elke eksponent in die hakkie. So, dit gaan 1 maal 3 wees, wat 2 termag 3 is, was 2 termag 3, dis 8, so ek het klaar die 8 daar neergeskryf, so 3 maal 3 is net 9, dan die volgende 1, is al klaar, daar is geen hakkie nie, so kom ons kyk vir die maal. So ons sien, hier is 'n plus maal 'n min, wat is 'n plus maal 'n min, dit is 'n, kom ons kyk, C, nou, C, kyk jy vir die grondgetalle, onthou, as ek een x en een y maal, dan gebeur al niks met hulle exponente nie. Daar bly dit, bly net x, y. So as ek hierdie 3 en die 5 maal, kan ons die exponente by mekaar tel? Nee, hoekom nie, want die 3 en die 5 is nie die selfde grondgetalle nie. So wat gaan ons doen? Ons gaan kyk, waar is die selfde grondgetalle, dat ons iets kan uitwerk, iets, kyk wat ons kan doen, so, is daar nog 'n 3? Nee, so hy bly dan net dieselfde. Dit gaan nie dan 3 ter mag 2 wees. Dit gaan daar bly. Nou kom ons kyk of daar nog 'n 5 is. So hier is 'n 5 ter mag 4 bo en 'n 5 ter mag 3 onder. Kom ons kyk. Is dit dieselfde grondgetalle? Ja, dit is. So kan ons nou kyk wat gaan weer met die eksponente? Ja, so daai is 'n 4kie, daai is 'n 3. Waar is die groter 1? Bo met hoeveel? Met 1 en daar is ons antwoord. Volgende is D. So hulle sê 'n kwart plus 1 kan ons breke by mekaar tel as die noemers nie dieselfde nee, die noemers moet dieselfde wees. So kom ons kry eers die noemers dieselfde. So dan ons sien daai enetjie is eintlik op 1. So kom ons kry noemers dieselfde is gaan 4 wees en dan is die noemers dieselfde wat oor 4 is, so dis 4 plus 1 en dis waar die 5 vandaan kom, 5 oor 4. Volgende is E. E het ek hier langwerpig hier onder geskryf. So ek jammer daar oor, kom ons kyk, wat doen ons eerste, ons doen hakkies, exponente en wortel, so daar is hakkies, so kom ons maag eers die 2 kie in, so die 2 kie, ek gaan weer eens sê, baie keer vergeet julle, dat al die koëffisiënte in die hakkie, het een exponent, so die 2 kie het een exponent 1, en die x het ook een exponent 1, so die 2 kie, gaan ingemaal word by elke liewe eksponent in die hakkie. So daar, wat gaan dit wees? 2 termag 2, en wat is 2 termag 2? 4, en dan gaan die 2 keer met die 1 maal by die x, en dan gaan dit x termag 2 wees. Perfek. Dan, ons sien al die hakkies is weg by die volgende stapie. Wat doen ons nou? Bo maal bo, onder maal onder. Wat is 4 maal 5? Dis 20. X termag 3 maal x termag 2 is x termag 5. Dus ek doen nou, ek maal nou net bo, so ek het die 3 kie en die 2 kie by mekaar getel, so dit is x termag 5, en dan onder staan nou net 20 x termag 4, daar het niks gebeur nie, want hy, daar is niks gemaal met hom nie. Kom ons kyk nou, so 20 gedeel door 20, dis 1, x termag 5 bo, x termag 4 onder, wat is die groter x, dis bo met hoeveel, met 1 kie. Perfek, so wat is jou antwoord, net x. Dan die volgende een, algebra en breke. Algebra en breke. So, weer eens wat ek nou net gesê het, as daar breke met mekaar geminus of plus word, wat moet die selfde wees voor jy dit kan aftrek, of by mekaar tel, die noemers. So, ons sien ons 'n 5 en 'n 3, so, ons moet eers 'n KGV gaan kry. KGV, wat is die KGV? Dit is 15, so ons moet beide tot by 15 kry, en dan sien ons,
Ons noemers is dan die selfde, nou kan ons die tellers van mekaar af, plus of minus. Wat is dit? Dit is 3 minus 5 en dit is dan minus 2. Daar is jou antwoord minus 2 oor 15. Volgende in B. Ons gaan 1 mol gebruik. Hoekom? Want ons sien, daar is een hakkie wat met een hakkie mol en ons twee terme in die hakkie. So wat gaan ons doen? Ons gaan wys net. So ons gaan die x met die x mol. Dis die eniekie. En ons gaan die x met die tweede term in die tweede hakkie ook mol. En dit is dan die term. Dan die volgende een. Ons gaan die positief 3 met al 2 aan die rechterkant mol. Al 2 terme aan die rechterkant. So dan kry ons hier die twee kies. Nou gaan kyk ons vir die gelyksoortige terme. Is daar nog x kwadraat? Nee. Is daar nog x? Ja. Wat is minus 2 plus 3? Dit is net 1, so dit bly net positief x. En dan is nie nog een constante nie, so dan is dit net minus 6. Dan die volgende is c. Weer eens 1 mal. Kom ons gaan wys dit net hoe ons 1 mal. So ek gaan die x met die x mal. Dis die eerste enetjie. Volgende een, gaan ek weer die eerste term met die tweede term en die tweede hakkie gemal. En dit is daar die enetjie wat minus 2x is. Wat is x? Kom ons kyk eers hoe ek al die teken gekry. Ek het gesê wat is 'n positief mal 'n negatief. En dis 'n negatief wat is x mal 2. Dit is 2x. Volgende een. Ons kyk na die positief 2 hierso aan die linkerkant se hakkie. Ek mal dit met elke term in die regterkant se hakkie. So wat is 2 mal x? Dis 2x. Wat is positief mal 'n negatief? Is negatief wat is 2 mal 2? Dit is 4. Perfek. En nou gaan kyk ons gelyksoortige terme. Is daar nog een x kwadraat? Nee. Is daar nog een x? Ja. Wat is minus 2 plus 2? Het is 0. En dan bly daai constante daar achter oor wat dit minus 4 is. Selfde met die volgende met d. Ek gaan nou weer gaan skryf hoe om dit uit te maal nie, maar ons gaan sê y maal y is y kwadraat. Daar is die y kwadraat. So ons met die y met die volgende term ook maal. So iets wat my help met hierdie is ek besef daar's hakkies. Ag nee, hakkies, daar's breuke wat met mekaar maal. So dan maak ek elke liewe getalletjie wat ek in daai sommetjie het ook op 'n breuk. Dan is dit baie makliker want wat weet ons as breuke maal? Bo maal bo en onder maal onder. So kom ons kyk, kom ons wys maar gou vinnig weer. So ek het gesê y maal y en dis die y kwadraat. So dan is dit y sê van breuke as dit maal bo maal bo en onder maal onder. Wat is y maal 3? Dis 3y. Wat is 1 maal 5? Dis 5. Daar is jou eerste term, tweede term eintlik. Perfek. So hier is die blou. Ons gebruik 'n bietjie rooi dan die volgende een. Gaan ons daai 3 oor 5 met elke een maal in die regterkant se term, regterkant se hakie bedoel ek. So, weer eens bo maal bo, so dis 3 maal y. Dis 3y en 5 maal 1 is 5. Positief maal 'n negatief is 'n negatief. 3 maal 3, 9, 5 maal 5 is 25. Kom ons gaan kyk vir die gelyksoortige terme. Is daar gelyksoortige terme? Is daar nog 'n y kwadraat? Nee. So dis net y kwadraat en dan die konstante wat daar agter is wat minus 9 oor 25 is. Hierdie twee kanselleer uit, want wat is 3 oor 5 plus of minus 3 oor 5? Dit is 0. Kyk vinnig die volgende e en f weer eens die distributiewe eenmal, so dit is tegnies distributiewe wet. So dan gaan ons hierdie 3a met elke een mal. Ek gaan lekker vinnig deur hierdie eenetjie gaan. So hierdie is die blou. Kyk, ons kyk gou wat a maal a, dis a kwadraat, wat 3 maal 1, dit bly dan net 3. 3a maal 5b, so 3 maal 5 is 15, a maal b is net ab. Volgende een is die 2b wat met al twee terme in die regterkant se hakie maal. Ons kyk 'n bietjie af. Wat is 2b maal a? Is net 2ab. Wat is 2 maal 5? Dis 10. Wat is b maal b? B kwadraat. Gelyksoortige terme. Is daar nog 'n a kwadraat? Nee, so hy bly dieselfde. Is daar nog 'n ab? Ja, daar is, so dis 15 plus 2, wat is 17. AB is, en is daar nog 'n b kwadraat? Nee, daar is nie. Kom ons kyk f. Ons vra gou, kan ek hierdie tweetjie in maal in die hakkie in?
Nee, hoekom nie? Want hoeveel terme is in die hakkie? Daar is 1, 2, hoekom weet ek, daar is 2, want daar is 'n minus wat hierdie 'n 2 term maak in die hakkie. So wat beteken daai kwadraat? Ons moet dit 2 keer gaan skryf, die hakkie. So as ons nou die hakkie 2 keer geskryf het, wat doen ons dan? Ons gaan gebruik weer eens die distributiewe wet, die eenmal, so dan maal ons die eerste term met al twee terme in die regterkant sit. So die eerste term in die eerste hakkie, maal met die al twee terme in die tweede hakkie. So ons kyk, wat is x maal x? Dis x kwadraat. Wat is x? Ons sien daar's 'n negatief, wat se positief kan sien. Ons kyk die volgende een. Daai minus 5 gaan ons maal met al twee terme in die regterkant se hakkie. So min 5 maal x, wat is min maal 'n plus? Dis 'n min. Wat is 5 maal x? Dis 5x. Volgende een, wat is 'n min maal 'n min? Dit is 'n plus. Wat is 5 maal 5? Dis 25. Is ons klaar? Nee, ons is nie. Hoekom nie? Want ons sien ons het 'n getalletjie wat voor die hakkie gestaan het, wat die min 3 is. Wat doen ons nou met die min 3? Ons gaan hierdie min 3 inmaal met elke liewe term. Met hierdie een, hierdie een, hierdie een en daardie een. Hoekom? Want die hele hakkie binne word meer met minus 3. Wat beteken meer? Meer is 2 maag 2, dit bly dan net 3x maag 2. Min maal 'n min is 'n plus, 3 maal 5 is 15 en dan kom die x hier net saam. Min maal 'n min plus 3 maal 5 is 15x. Nou x kom net saam en wat is min maal 'n plus? Dis 'n min. Wat 3 maal 25? Dit is 75. Wat doen ons nou? Gelyksoortige terme. Ons gaan plus al die gelyksoortige terme by mekaar en dan sien ons ons kry ons antwoord as minus 3x kwadraat plus 30x minus 75. Dis amper klaar. Kom ons kyk vir G. G sê hulle, wat is 3 oor 10 van 50? Wat beteken van? Dit beteken maal. So, ons gaan werk om net uit, dan kry ons 15. H sê hulle 6% van 130, so dit is, was persentasie, dis oor 100. So dit is 6 oor 100 maal, en weer eens, wat beteken van? Dit beteken maal 130 en dan kry ons 7,8. I sê vir ons vermeerder 1200 met 20%. So kom ons gaan kyk eers wat is 20% van 1200. So 1200 maal 20%. Kyk jy, ek het die 20 oor 100 gesit, dan kry ek dit is 240. So as hy verminder of vermeer, weet ons, as hy verminder of vermeer met 20%, weet ons dat dit gaan wees met 240. So vermeer, dit beteken die getalletjie moet ons bytel, so hy word meer met 240, so dan is dit 1440. As dit verminder was, wat soos dan gedoen het, ons sou dit net geminus het. Volgende een, jy vra hulle, skryf x y plus 1 in woorde, so dan skryf net x maal met y, want x maal met y, en wat gebeur dan? Dan word dan net y enetjie by geplus. Laaste een, k, wat doen ons nou? Ons gebruik die, so wat 3 maal x is 3x, wat positief maal en negatief is 'n negatief, wat 3 maal 1, dit is 3. So hier is die eerste enetjie, kom ons kyk die volgende, gelyksoortige terme, ja, hier is die xie, en daar is die xie, wat 3 minus 4, dit is minus 1x, en dan, kom ons kyk vir die volgende, is daar nog enetjie, ja, hier is nog konstantes, wat is minus 3 plus 8, dit is positief 5. Kom ons kyk dan L. Ek gaan weer eens dieselfde vraagie vra hierso by L. Ons sien hier 'n kwadraat buite die hakkie, kan ons hom in maal in die hakkie in? Nee, hoekom nie? Want ons meer as een term in die hakkie. OK, so wat gaan ons doen? Ons gaan hierdie hakkie 2 keer gaan skryf en dan gebruik ons eenmal. So daai x gaan met daai x maal, so dis x kwadraat. Kom ons maal daai x met die volgende term in die regterkant se hakkie. So x maal 3 is 3x. Perfek, so as ons klaar daai x gemaal, kom ons kyk die volgende term. Daar is die volgende term. So 3 maal x is 3x. 3 maal 3 is 9. Perfek. Nou is die hakkies weg. Wat doen ons nou? Gelyksoortige terme. Is daar nog 'n x kwadraat? Nee, dan bly 'n x kwadraat. Is daar 'n x? Ja, so dis 3x plus 3x, 6x. Is daar nog konstante? Ja, dit is die 9 plus 4 is die 13. Perfek, kom ons kyk M.
en was een lekker enekie, so kom ons kyk, so hulle sê, daar is breke met veranderlikes, hoe kan sê hulle breke met veranderlikes, so die naam gee dit weg, dus breke, en daar is veranderlikes by die breke, so kom ons kyk die breke met veranderlikes, kan ons hier die breke by mekaar tel, plus of minus? Nee, ons kan nie, hoekom nie, want die noemers is nie die selfde nie, hoe kry die noemers die selfde? KGV, so ons kry die KGV is 6. Kom ons kyk by die eerste, wat het ons? Ons het 2, wat benodig ons? Ons benodig is 6, so ons moet maal met 3, om tot by 6 te kom, wat ons onder doen, moet ons ook bo doen, perfect, kom ons kyk die volgende, ons het 3, wat benodig ons? Ons benodig 6, so ons moet maal met 2 keer om by 6 uit te kom, so wat ons onder doen, moet jy bo doen, en by die laaste term, het ons al klaar die KGV, so ons los om. Wat kan ons nou doen? Ons kan al die tellers op die 1 noemer gaan skryf, so ons weet die noemer gaan 6 wees. Wat doen ons nou? Ons gaan die distributieve wet gebruik om in te maal. Kom ons maal die 2 keer in, so ons maal die 2 keer in by elke liewe term in die hakkie. So, wat is 2 maal 3? Dis die 6. Wat is 2 maal x? Dis die 2x en onthou daai minus 7 wat saamkom. Wat doen ons nou? Ons kan die teller by mekaar gaan tel. Hoekom? Want ons niks hakkies nie. Ons kan gaan kyk wat gelyk soortig. So ons sien daar's 'n x. Is daar nog 'n x? Ja, daar's nog 'n xie daar by die 2kie. So dan sien ons hier gaan die 9x plus die 2x en dis die 11x. Is daar konstantes nog? Ja, daar is. Dis hierdie 6 plus 6 minus 7, so wat 6 plus 6, dis 12, minus 7, dis dan, hierdie 5, en dan wat is jou antwoord, onthou net, om op die selfde noemer te hou, en daar is jou antwoord, en, gaan ek net so vinnig vir jou wys, hierdie is faktorisering, ons het nog nie dit gedoen nie, so jy het eintlik geen idee wat die aangaan nie, maar al wat ons gedoen het, met faktorisering is meestal van faktorisering, jy kyk vir 'n GGF, binne 'n hakkie, so jy gaan probeer hakkies maak, hoekom? Want hakkies kan meeste van die tyd mekaar uitkanselleer as daar 'n maal en 'n deel is, onthou, jy kan nie net uitkanselleer as daar 'n plus en minus is nie, jy moet 'n maal en 'n maal of 'n plus, ag my, 'n maal en 'n deel of 'n deel en 'n maal hê om te kan begin uitkanselleer. Ons sien, hoeveel terme is hierso betrokke? Ons sien is 1 term, hoekom? Want daai is 'n deel, so daai vorm 'n term. Daai is ook 'n deel, so daai vorm 'n term. Daai is ook 'n deel, so dit vorm 1 term. Daar's 'n deel, so dit vorm alles is dan hierdie enetjie wat jy nou hier voor jou sien, is 1 term. So kan ons dan uitkanselleer? Ja, ons kan. OK, ek hoop julle verstaan wanneer kan jy uitkanselleer en wanneer nie. Right, so kom ons kyk gou. Ons sien hier is deel, so ons kan maal met die resiprook, so flip en maal so, kom ons kyk, kom ons verander daai deel na maal, so dit verander na maal, so ons maal met die resiprook, so die noemer word die teller en die teller word die noemer, so ons ruil daai breekie om, perfect, kom ons kyk die volgende, en hier is ook 'n deel, so hy verander in 'n maal, so wat doen ons dan, maal met die resiprook, so die noemer word die teller en die teller word die noemer, perfect, dan, kyk ons, wat is die GGF? So as jy sien, hierdie x tot die mag 2 minus 2, op 'n ander, en sê, as ons om faktoriseer, dan kan ons sien, dit kan x plus 2 na hakie wees en x min 2. Hoekom, want as ons die 2 uitmaal met mekaar, dan kry ons weer x kwadraat minus 2. So technisch wat hier gebeur is, ons skryf dit net op 'n ander manier, ons maak hakies. Dis eintlik wat faktoriseer ook beteken. Dan die volgende, wat is 'n gemeenskaplike faktor, skies, wat ons hier by die x kwadraat minus x kan uithaal, dis 'n x wat ons kan uithaal. Wat bly dan oor? 'n x minus 1. Sien wat ek bedoel? As ons hierdie xie inmaal, die wat nou glad nie verstaan nie, ons het dit nog glad nie gedoen nie, so moenie nou gaan staan en stres oor hierdie nie, ons het dit nog nie gedoen nie, maar ek verduidelik net, vir die interessantheid daarvan. So as ons daai x hier inmaal, so x maal x is x kwadraat en x maal 1 is minus x. Sien nou daarso, so ons het net die x hier uitgehaal en dis wat ons by elke een doen. Wat dan ons het die gemeenskaplike faktor by elkeen moontlik probeer uithaal en dan gaan kyk ons.
want dis alles op een term. As daai 'n plus was, kon jy dit nie doen nie. Want dis nie deel van dieselfde term nie. Alright, so, omdat ek kan uitkanselleer is omdat daar 'n maal teken staan, daar en daar so dit vorm dan een term. Kom ons kyk dan volgende een. Is daar nog eenetjie so? Hier's 'n x plus 1, is daar nog 'n x plus 1? Ja, hier's nog 'n x plus 1, so hy kanselleer uit. Volgende een, x minus 3, is daar nog 'n x minus 3? Ja, daar's 'n x minus 3. Sien julle wat ek bedoel met die hakkies wat so mooi uitkanselleer? So wat bly oor? Daai 2x, daar staan die 2x. Wat bly nou nog oor? Hier's niks nie. Hier's 'n x hier, so maal x, kyk al, maal x, en dan maal 3. En wat kry jy? 6x kwadraat. Perfek. Is amper klaar, kom ons kyk. O, kyk ons, daar is breke wat mekaar minus, so wat moet ons altyd weet vir ons breke, of doen, vir ons breke kan plus of minus, die noemers moet dieselfde wees, hoe kry ons die noemers dieselfde? Ons kry 'n KGV, so wat is die KGV? 10x, so kom ons kyk by die eerste een, wat het ons? Ons het 'n 5x, so ons het al klaar die x sien, wat moet gebeur? Ons moet daai 5 in 'n 10 verander, so ons moet maal met 'n 2, wat ons onder doen, moet ons ook bo doen. Perfek, so ons het nou al die eerste term gedoen, kom ons kyk die tweede term. Wat het ons? Ons het klaar 10, wat benodig ons nog? Ons benodig nog 'n x, so dan maal ons met 'n x onder en bo. Perfek. Wat doen ons nou? Ons weet die noemers gaan dieselfde wees, wat 10x gaan wees, so ons kan al die tellers op een noemer gaan sit. Kom ons kyk. So wat gaan ons doen met daai tweetjie? Ons gaan daai tweetjie distributiewe wet gebruik en ons gaan dit inmaal by elke liewe term. In die hakkie. So ook baie van julle vergeet dat hierdie minus gaan saam met die xie. Hy gaan saam met die x, so as ons om nou distributiewe wet gebruik, dan maal ons om in by elke term in die hakkie, die minus x. So wat is 'n min maal 'n plus? Dis 'n min. Wat is x maal x? X kwadraat. Kom ons kyk die volgende een. Wat is 'n min maal 'n min? Dis 'n plus. Wat is x maal 1? Dit is dan net x. Perfek. Al die hakkies is weg. Nou kan ons begin met die gelyksoortige terme. Is daar nog 'n x kwadraat? Ja, daar is nog 'n x kwadraat, so wat is 2 minus 1? Dit dan bly dan net x kwadraat. Ons kyk, is daar nog enetjie? O, daar is nog 'n x. Is daar nog 'n x? Nee, dan bly hy dieselfde. Is daar nog 'n konstante? Nee, dan bly hy net minus 2. En daar is jou antwoord. Jou laaste een, gaan ons substitusie gebruik, so hulle gee vir ons 'n a, b, 'n c en 'n d. As 'n waarde, wat 'n waarde het, so dan gee hulle vir ons, wat is A, mol B, mol C, mol D, so wat gaan ons doen? Ons gaan invervang. As jy invervang, wat moet jy altyd onthou? Jy vervang in met, of in, hakkies in. Perfect, vervang jy daarin, en dan kry jy minus 6 bo, hoekom het ek dit op breke gemaakt? Want ek het gesien, daar is 'n breekie wat daar mol C is, 1 oor 2, so ek het allemaal een breekie gemaak. So wat is 2 mal 1? Dis 2 mal 1, dis nog steeds 2, wat is 2 mal 3? Dis 6. Kom ons kyk, hier is een min. Wat is een min mal een plus? Dis min. So ons weet dat ek gaan een min wees, en dan gaan ons ondermal, wat is 1 mal 1 mal 2 mal 1, en dis 2. Kom ons kyk, skryf ons die eenvoudigste vorm, en dis dan minus 3. Kom ons kyk, hoe B saan, B is minus 2 tot die mag 2, want A is tot die mag 2, so ons net invervang. Ons moet eintlik hierdie ook in hakkies invervang, maar onder al niks bo betrokke is nie, gaan al niks met perfek. So, kom ons kyk. As daai 'n ewige getal is, wat gaan jou teken altyd wees? 'N positief. So, wat is 1 mal 1? Dit is 1, so dit gaan positief 1 wees. Kom ons kyk die volgende een. Daai is 'n onewige getal, so wat gaan jou antwoord wees? Jou antwoord gaan wees vir die teken wat in die hakkie is. So wat is daai teken? Dis 'n min, so dan gaan jou antwoord 'n min wees. Kom ons sê dit was 'n positief, wat gaan jou antwoord dan wees? 'N positief. Maar kom ons kyk, daai is nou 'n min, so dit gaan 'n min wees. Wat is 1 mal 1 mal 1? Dit is 1. Dan die volgende een, ons sien hierdie antwoord is minus 1.
Hoekom sit ek om in hakkies? Want ons het 'n plus enetjie wat daar moet inmaal. So wat's plus 1? Wat's 'n plus maal 'n min? Dit is 'n min. Wat's 1 maal 1? Dit is 1. So wat sou die volgende stap eintlik gewees het? Wat's 1 minus 1? Dis 0. Of hoe jy kleiner was, jy het gesê dis rekbepale. Ek het dit ook gedoen. Ek onthou dit. Grappie vir die dag. Kijk, ons kyk C. A terwijl 2 plus B C. Ons vervang weer eens in substitusie. So, ons vervang in met hakkies. So, dan kry jy antwoord 7 oor 2. En by D, die laaste een, weer eens vervang ons in hakkies in. En dan kry ons minus 6. Dit is jou hersiening oefening 2. So ek hoop dit het jou gehelp. Julle moet ongelooflik lekker dag hê. Dankie dat julle ingeskakel het. Julle is amazing.